Ons almal ken daardie oomblik. Jy wil iets sê, jy wil iets regmaak, jy wil inspring, ingryp, oorneem, want jy kan. En miskien is dit presies die probleem. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Romeine 12:19 sê moenie self wraak neem nie. Laat ruimte vir God. Laat ruimte. Dis moeilik, né? Want ons glo as ons nie optree nie, gaan niks gebeur nie. As ons nie praat nie, gaan niemand luister nie. As ons nie beheer vat nie, gaan alles uitmekaar val. Maar wat as die teenoorgestelde waar is? Wat as jou konstante ingryp eintlik in die pad van God se werk staan? Het verg meer krag om stil te bly as om te reageer, meer geloof om te wag as om te druk, meer vertroue om los te laat as om vas te hou. Jesus het dit geleef. Hy het nie elke keer ingegryp nie. Hy het nie elke keer homself verdedig nie. Hy het geweet, ek hoef nie alles te beheer nie, want my Vader is in beheer. En dalk is dit jou uitnodiging vandag, nie om passief te wees nie, maar om te onderskei, waar moet ek optree en waar moet ek ruimte laat vir God? By SA Gemeente, die nommer 1 netwerk vir jou lewe, leer ons mekaar hierdie wysheid, wanneer om te doen en wanneer om te vertrou. So hier is jou vraag: waar in jou lewe moet jy ophou ingryp en begin vertrou? Probeer dit sommer vandag nog. Net een situasie. Kom aan, ek dare jou. Tot môre. Mooi loop.